Goeiedag. Parasha 50 kitavu wanneer jy inkom nommer 3. Ons het gesien dit is verstommend dat daar soveel gebeur in hierdie klein stadtjie met die naam van Sigem. Sigem wat beteken die nek tussen die skouers. Met ander woorde in plaas van twee berge en 'n stad word die hele plek verpersoonlik as die kop en skouers van 'n persoon. Hoor gau gau Sigem in Hebreëus word gespel met 3 letters, naamlik 'n shin, 'n kof en 'n mem in Hebreëus. Ons weet in die ou palio Hebreëus het elke letter 'n prentjie wat elkeen sy eie betekenis het. Shin is die prentjie van 'n vuur of tande wat verteer of verslind. Shin verteenwoordig El Shaddai die all-consuming all fire of God. Dit was hierdie Hierdieselfde skynsel wat soos 'n gesplete vuurtong lyk wat op die dag van Pinkster of Shavuot oor die koppe van die disippels gekom het. Dit verteenwoordig verdeen, ook die oorspronklike vuur van Abba Vader wat oor die tabernakel in die woestyn in die nag gesweef het en wat nou in die nuwe tempel van die Heilige Gees woon. Die kolf, die kolf is die prentjie van 'n oop hand wat effens gebuig was asof iemand sy hand op die agterkant van iemand se kop plaas om hulle te salf op die voorkant. Die letter kof het die betekenis van salwing gedra. Die letter mem is 'n prentjie van 'n sterk suiwerende water of 'n of 'n deurbraak soos by 'n kind wat uit die moederskoot gebore word en in 'n nuwe lewe uitgebreek word. Met ander woorde, mem verteenwoordig die sterk reinigingswater van die woord Nou, as jy hierdie drie letters in 'n preentjie formaat saamplaas, kry jy die vier van 'n Baafader aan die een kant, voorgestel deur die letter shin en dit word ten, verteenwoordig deur berg Ebal. Jy het die water van die woord aan die ander kant verteenwoordig deur die mem wat deur berg Gerasim verteenwoordig word. En wat is daar in die middel oor? Niemand anders as die gesalfde een uit die hand van jou en nie. met anderwoorde die prentjie leer ons met die vuur van die gees met die water van die waarheid sal jy altyd 'n salwing op jou hoof dra gees en waarheid gee vir my salwing hoor gou weer wat sê Moses vir Joshua hy moet 6 stamme op die een skouer van die gesalfde laat staan op berg Gibeon en 6 stamme aan die ander skouer van die gesalfde berg Gerasim en dan hoor gehou. Dan gee Abba Vader hierdie volgende instruksie. In Eksodus 28 vers 9 tot 12. Abba se woord is net amazing want hoor gehou hê sa. So. Vat twee onykstene en graweer die name van die seuns van Israel volgens ouderdom daarop 6 op die een en 6 op die ander. Jy moet 'n bekomme vakman wat graweer werk op sielringe kan doen ons sê om die name van die seuns van Israel op die twee stene te graweer en monteer dit in goud. Werk die twee stene vas op die skouerbande van die skouerkleed dat die stene kan herinner aan die stamme van Israel. Net so sal Aaron hulle name op sy twee skouers dra voor my Jahweh om my aan hulle te herinner. Kan jy hierdie koneksie of verband sien? en die hoofpriester moet twee klippe neem een op elke skouer van die kleding van die hoof en, en dit op die op die hoofpriester hy moet dit dra en elke klip het die name van ses van die stamme met anderwoorde ses stamme staan op die een skouer berg jebal en ses op die ander skouer berg gerasim wat hierdie hele gebied die liggaam maak van Yeshua ons hoofpriester in Jesaja 9 vers 5 staan want 'n kind is vir ons gebore, seën is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouer. En hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. Dan in Lukas 15 vers 4 sê Yeshua, watter man onder julle wat 100 skape het en een van hulle verloor, laat nie die 99 in die woestyn staan en gaan agter die een aan wat verlore is tot hy dit kry nie. As een van ons dwaal, gaan die goeie herder ons vind en bring ons weer terug op sy skouers, die skouers van gees en waarheid. As alles gesê en gedoen is, is die stad Sigem 'n amazing pragtige prentjie van die hele verbond van Yeshua ons koning en Messias. Die berge is sy skouers. Hy is die gesalfde hoof tussen hulle en ons is die nek en die liggaam wat intiem met hom verbind moet wees. Hy dra ons op sy skouers solank ons in verbond met hom bly en daar's 'n kragtige salwing vir almal wat hom aanbid in waarheid en in gees. Dit was alles aanwysings van Yeshua, ons Hoëpriester. Maar hoor gou gou, gaan lees jy Johannes 4, dan sien jy Yeshua het Judea verlaat en was weer na Galilea toe op pad. Maar op pad so intoe kom hy by hierdie Samaritaanse stad van Samaria wat Sikar genoem word. Ja daar staan in Johannes 4 vers 4 tot 6 en hy moes deur Samaria gaan. Hy kom toe by 'n stad van Samaria wat Sikar genoem word naby die stuk grond, hoor gehoor, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het en die fontein van Jakob was daar. Yeshua het toe omdat hy moeg was van die reis sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent die 6de uur. So die woord is baie duidelik dis hierdie land wat Jakob aan sy seun Josef gegee het en daar doen jy gaan doen jy 'n dieper studie dan sien jy sigar in Hebreeus is sigem En wat beteken shem nou weer? Dis die gedeelte tussen jou skeiers, skouers by jou nek, hier by jou skof, iets wat gedra word op op 'n gesalfde se skouers. En die woord sê: Yeshua kom toe by hierdie fontein of put van Jakob uit. Yeshua's moeg, en die woord sê dis die 6ste uur. En die 6ste uur in vandagste terme is 12 uur in die middag. En dan sê Johannes 4 vers 7 tot 11, daar kom toe 'n vrou uit Samaria. Let wel, die woord noem nie haar naam nie. It's amazing. Om water te skep. Jesus sê vir haar: "Geef my water om te drink," want sy disippels het na die stad gegaan om voedsel te koop. En die Samaritaanse vrou sê vir hom: "Hoe is dit dat u wat 'n Jood is, van my vra om te drink?" terwyl ek 'n Samaritaanse vrou is want die Jode hou geen gemeenskap met Samaritane nie lees jy hierdie amazing gedeelte met die agtergrond van Berg Ebal en Berg Gerasim en wat die naam Sichem beteken dan is dit asof Yeshua 'n ontmoeting beplan het met die vrou want wat ons wel weet is dat hierdie vrou kom uit 'n plek van alleenheid en verskriklike verskriklike baie skuldgevoelens en seer. Ja, sy stik in, sy is al deur vyf huwelike in haar lewe en sy kom alleen by toe. Ons het vroeër in die jaar ons het al daaroor gepraat, 'n put is gewoonlik buite 'n dorp of 'n stad. En dit was hierdie plek waar vroue aan die einde van 'n dag by mekaar gekom het en dan het hulle so bietjie tyd gehad om op te vang oor die nuus van die dag in die stad. Sekerlik so 'n bietjie geskinder daar, behalwe as jy die een was wat beskinder was. Daarmee het jy nie tussen 5 en 6 as al die vrouens wat skinder so intoe gekom nie. Is dit hoekom hierdie Samaritaanse vrou dalk 12 uur by toe kom? Want sy het nie so 'n groot reputasie gehad nie sê virs dalk net die onderwerp van bespreking en dalk het Yeshua dit net geweet want hy weet alles hy's die alfa die omega hy's die alef en die taf hy, hy hy het geweet om haar daar te ontmoet tabernakels ken van abba dalk van die dag so verwerp yeshua weet jy sien hierdie vrou kom eerder 12 uur pet toe om water te skiep en sonder dat sy weet het sy ontmoeting met 'n joodse rabbi Yeshua op hierdie einste plek. Met ander woorde, sonderdat sy weet, kom sy na die toppunt van verwerping toe gestap, want haar toppunt van verwerping is 'n Joodse rabbi. Vandag nog in Israel, as 'n vrou vir baie Joodse rabbi gaan, dan maak sy haar gesig toe. So hierdie Samaritaanse vrou loop om weg te kom van verwerping en sy loop in hierdie toppunt van verwerping in of sy't so vir 'n oomblik gedink. En dan kom hierdie Joods Arabie en hy sê vir haar: "Geef my water om te drink." Nou, hierdie was totaal al buitegewoon vir die vrou. Maar dalk moet ons vandag besef hoe spesiaal hierdie ontmoeting met vrou, hierdie vrou, met Yeshua, hierdie ontmoeting wat Yeshua met hierdie vrou gehad het, ook vir myn jou hoe spesiaal dit is. Kan jy dink hoe hierdie vrou se gesig gelyk toe hierdie Joodse rabbi dit van haar vra? Dit moes haar geskok het en miskien het, het sy dadelik gereageer. Ekskuus, het u met my gepraat? Want onthou, die Joodse rabbi het nie met 'n Samaritaanse vrou gepraat nie. Yeshua antwoord haar toe en sê vir haar in Johannes 4:10, "As jy die gawe van God geken het en geweet het wie Es wat vir jou sê gee vir my water om te drink sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het. En sy het net glo nie, sy verstaan nie. En sy sê toe vir Yeshua in Johannes 4 vers 11 tot 14: Here, u het nie eens 'n skep ding nie en die put is diep. Waarvandaan kry u dan die lewende water? U is tog nie groter as vader Jakob nie wat die put aan ons gegee het en self daaruit gedrink het en sy seuns en sy vee. Yesu antwoord en sê vir elkeen wat van hierdie water drink sal weer dors kry, maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sou gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sou gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot 'n ewige lewe. So dink gou-gou daaroor. Hoekom sou sy wat 'n Samaritaanse vrou is, 'n nie Jood sy is 'n nie Jood praat van ons voorvader Jakob. Hy's nie hy's nie Jood nie. Want sien, daar is so baie mense wat dink dat Abraham, Isak en Jakob, selfs Moses en Aaron, hulle was almal Jode en nie een was Jood nie. Onthou Jakob se naam het mos verander in Genesis 35 vers 10 na Israel. Toe. Oor sy seuns het Jakob of Israel gehad 12 seuns. 12 seuns het die 12 stamme van Israel geword. Hierdie 12 stamme het in twee geskeur in 1 Konings 11. So daar was hierdie 10 stamme, die huis van Israel wat een geword het en dis waar ek en jy inpas. En dan die ander kant die stam Juda en Benjamin wat een geword het wat bekend is as die huis van die Jode. Nou kan lees jy Jesegiel 37 en sien jy, dis waar Baafdaer sê hierdie twee huise sal weer eendag een word as een bruid. En dis hoe kom Paulus ook van praat van Jood en nie Jood ons is almal is een bruid van Yeshua. So die leeu van die stam van Juda, die bruidegom van verbond is by hierdie Samaritaanse vrou en sy het al vyf pogings gehad tot verbond of huwelik en nie eenheid gewerk. Nie. En teendeel op hierdie oomblik was sy by Yeshua uh, op die oomblik wat sy by Yeshua staan by die put lewe sy in sonde saam met 'n ander man. Sy's nog nie weer getroud nie. Sy verstaan nie verbond nie. Maar nou staan sy gesels met die een van verbond, die een wat verbond ontwerp het. Sy's op die plek waar Yeshua vir hom sê, "Geef my 'n bietjie water," maar hy wil eintlik vir haar iets anders gee iets wat baie dieper is as die water wat sy ken. Jy sien die Hebreëse woord vir put is be'er. Be'er beteken spring. Maar die root woord van be'er is ba'ar wat beteken to engrave or to declare the place of declaration. So 'n put is 'n plek van verklaring. So wat is dit wat die breide gom vir haar en vir my en jou wil sê vandag? As iets wat Yeshua ons hoëpriester ons bruidegom wil verklaar die vraag is hoe dorst is jy om lewende water te ontvang of kan jy ook nie verstaan hoe Yeshua water gaan kry sonder 'n skep ding nie hoor gog dit is nou meer as ooit tyd dat die bruid die waarheid soek in die woord van god miskien is jy al so lank op soek na hierdie lewende water en jy besef dat hierdie lewende water is appa vader se woord van waarheid nie Nou ons weet Jesus self is die woord want Johannes 1:1 staan in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. En dan sê 1 Johannes 14 en die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Jesus is die lewende woord. En dan sê Paulus hoor gou-gou in Efesiërs 5:25 tot 27, manne, julle moet julle eie vrou lief hê soos Christus ook die gemeente lief gehad het en homself daarvoor gegee het om dit heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord sodat hy gemeente voor hom kon stel verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks maar dit heilig en sonder gebrek sou wees. Op 'n ander wyse, hoe sal die bruid skoon gemaak word? Die woord sê vir ons deur die reiniging met die waterbad van die woord. En daar is net hierdie soeke wat vir elkeen van ons om daai dat Abba Vader ons sal kom reinig met die waterbad van sy woord maak ons hierdie breed wees sonder vlek of rimpel en dat ons heilig sal wees wat beteken afgesonder sonder gebrek reg vir ons bruidegom ons gaan verder môre gesels oor hierdie ontmoeting met Yeshua en hierdie Samaritaanse vrou op hierdie plekkie hier, Sigon kom ons bid saam ons almagtige Vader pappa God dankie vir u woord Maar Vader U is 'n awesome awesome God en ons eer U Abba. Ons loof U en ons prys U. Vader, kom was ons met die waterbad van U woord. Vader, ek wil U bruid wees, vlekkeloos, sonder enige rimpel. Kom leef U die droom deur my Vader. En die bruid, want die bruid in die gees roep uit, kom Yeshua, kom. Geef ons daardie lewende water. Ek bid dit alles in Yeshua Messie se naam, die seun van Jahweh. אמן. שלום!